Verlede maand het ons met dokter Dani Orendal van Veeartsnetwerk gesels oor die belangrikheid van veesiekterapportering. Vandag is sy hier om verder met ons te gesels oor veesiektes waarvan boere nou moet kennis neem, asook die invloed wat 'n onlangse hittegolf op veegesondheid gehad het. Dokter Dani, baie welkom. Baie dankie. Ek wil hoor die onlangse hittegolf oor groot dele van die land moes 'n geweldige effek op vee gehad het. Ja, die hittegolf het aanhou en aangehou. Die belangrikste parasiete wat voorheen getrek het was die bosluise. Ehm um, anderste as ons ander interne parasiete het hulle nie vol nodig gehad nie, hulle nie eers reën nodig nie. Warmer dit is, hoe vinniger ontwikkel hulle en kom op die beeste. So dit wat ons nou sien op die beeste is dat ons normaalweg eers in die middel van die somer, Desember en Januarie sien. Die uh, blou bosluise, ons het rapporterings gekry van die hele Hoëveld wat oor wat die beeste oortrek is en dan ons Grootberg bosluise. Uh, wat baie vinnig voet is 'n kla probleem terwyl al nog eers in Desember gewoonlik probleem is. Die belangrikste miskonsepsie by boere is dat dipstowwe langer as 'n week werk. En dis 'n een belangrike ding wat ek vandag net vir al die boere wil deurgee. Of jy dip aanspuit of springdip of opgooi, hy werk basies vir 'n week. Mm -hmm. En jy moet jou program aanpas as gevolg van die rede daarbye. Nou wat 'n verdere gevolge kan veeboere verwag? Die ander is die teenoorgestelde. Ons interne prasiete het weer vog en het dit nodig. So as daai eiertjies uitbroei en daar's nie vog nie, dan gaan die wirmpies dood. So dit wat ons nou sien ten opsigte van interne prasiete kom al deur van die winter af in die lente in. So as boere effektief gedoseer het voor hulle begin lamheid, voor hulle gekalf het, sal hulle nie probleme met interne prasiete hê nie, maar daar's nie nuwe interne prasiete besmetting nie as dit nie gedoen het nie handom hierdie droogte en die min kos wat daar is, daai parasiete 'n groot effek het. So daai diere moet dood uh, skoongemaak word van die parasiete wat daar was in die winter. Wat is die heel belangrikste boodskap wat jy vir veeboere kan gee wat hulle kuddes se gesondheid betref in die komende maande? Ja, die gesondheid gaan op hierdie stadium oor voeding. Voedinge gaan die grootste rol speel. Ons is besig om te lam en ons is besig om te kalf. Daar is nog nie genoeg kos nie. Die belangrikste ding wat boere moet doen is hulle met diere wat onder kondisie is in hulle eie troppe sit, skei van die ander wat dan moet byvoeding gegee word. Jy kan nie effektief byvoeding gee as jy die hele trop wil byvoeding gee nie. So die die diere wat sukkel moet eenkant gesit word en hulle moet ekstra byvoeding kry en dit is al maniere om dit koste-effektief te kan doen. Goed. Nog iets wat waarvan ons moet weet? Ons ontwikkeling van die sektorrapporteringsstelsel wat op self voor gedoen gaan word is ongelooflik ver ontwikkel. Ons is besig om te toets. Ons gaan met die volgende 3 maande toets en teen Januarie gaan ons 'n stelsel hê waar boere direk op 'n daaglikse basis in kontak kan wees met hulle voerse. Baie dankie. So gesels Dr Dani Orendal, direkteur van Veeartsnetwerk. Vir meer inligting besoek veeplaas.co.za en om jou af te sluit kyk ons na die jongste beskikbare pryse van gewasse verhandeling in Desember.